Goeiemorgen geliefdes, ek groet u in die wonderlijke naam van Jezus. Dis Sondag, is een lieflike dag, die son skyn daar buiten en ek geef van God al die eer vir die nieuwe dag wat hy weer by ons levens gevoeg het. Ek wil graag vir die bietjie skrifie deel en dis opgeteken, Matteus 6:22. Here Jezus is bezig hier met die bergpredikasie, selfs daar in die 5de en die 7de hoofstukke voor dit, is Jezus bezig om die volk, die mensen op te voed en die mensen te leer, levenslesse te leer, en hier is hy weer bezig met levenslesse. Ach, in hierdie gedeelte van Matteus 6 is daar soveel boodskappe wat ek vanoggend vir u kan bring, maar ek wil net 22 vir die voorhou. As ek sê boodskappe is daar so baie, soos bijvoorbeeld moenie vir die skatte op aarde by mekaar maak nie, en dan sê is die leven nie meer werd as voedsel en kleren nie, en al die smeer, so daar is soveel boodskappe, maar die boodskap wat ek vanoggend vir u wil bring is, 22, die lamp van die lichaam is die oog. As jou oog dan reg is, sal jou hele lichaam verlig wees. Maar as jou oog verkeerd is, sal jou hele lichaam donker wees. Nou praat hy hier van die oog. Die oog is die lamp van jou lichaam. Met ander woorde, dit wat jy sien, moet positief wees. Dit wat jy sien, moet 'n impak op jou lewe hê, sodat die negativiteit, die donker uit jou lewe uit kan verdwyn. Louis Armstrong leer vir my 'n groot levensles. Hy sê, I see skies that's blue, red roses too. En dan gaan hy aan dan sê, what a wonderful world, met hy diep kras stem, bring hy dit uit, hy sê, what a wonderful world. Hy sê, I see men shaking hands, how do you do? Hy sien al die mooie goed rondom, vriendelike mense. Hy sê nie een oomblik, I see dark skies nie. Hy sê nie een oomblik, the roses aren't blooming nie. Hy sien die goed gebeur. En as hy dit sien gebeur, dan sê, what a wonderful world. Hoekom? Want sy oog is reg ingestel. En vanoggend is het so belangrijk, dat u die oog moet reg instel. U moet sien die positiviteit in die lewe, dit wat Jezus vir u beplan. Negativiteit is die donkerheid, wat hiervan gepraat word. Maar ek wil vanoggend vir u bemoedig, en ek wil vir u sê, u moet begin reg dink, reg praat, reg sien. Dit is baie maklik om negativiteit te sê, o, ons land is in 'n finansiële krisis. Ja, dit is so, maar die positiviteit is, daar is vir jou 'n geleentheid in hierdie situasie. Daar is vir jou 'n geleentheid om 'n suksesvolle sakebedryf aan die gang te hê. Maar sien die lig van Christus, sien die positiviteit van Christus, laat die lamp reg ingestel word, en dat jy reg begin praat rondom dit wat jy sien, en die negativiteit uit jou lewe uit verdwyn. Die lamp van die lichaam is die oog. Met ander woorde, hier die lamp, as jy by 'n donker vertrek instap, en jy vat 'n lamp, die donker te verdwyn, die donker te verraak weg, hoekom? Want die lig kom tevoorskyn, en die donker te verdwyn, en nou sê die woord, hier die oog van jou is die lamp, so jy moet toelaat dat daar positiviteit inskyn, jy moet die goed raak sien, jy moet nie 'n halwe koppie koffie sien nie, jy moet 'n koppie koffie sien wat half vol is, die teenoorgestelde, jy moet die positiviteit sien. Dis baie, baie belangrik om te sien. Baie keer dan is dit so, dat mense nie die grootheid van Christus raak sien nie. Hulle sien nie die groter prentjie nie. Here Jesus kom by 'n blinde, en hy sê vir die blinde, wat wil jy hê moet ek vir jou doen? En ek het al gedink oor hierdie situasie, Here Jesus, maar u staan alomwetend, u weet al die goeders, en dan sê die blinde, dat ek kan sien my Heer. Here Jesus het dit geweet, maar hy wil net bietjie afhanklikheid gehoor het, dat die blinde afhanklik is van hom. En Here Jesus het die blinde aangeraak, en vir die eerste keer het die blinde dan gesien, en dan het hy skies al blue gesien, red roses too, en dan sing hy, what a wonderful world. Ek glo nie, dis lekker om in donkerte te sit nie. Ek denk as 'n blinde dalk vir die eerste keer sien, ek denk hy gaan voel en vat aan alles aan hom. Hy gaan hierdie kleure wat skielik rondom hom opspring, gaan hy inneem elke oomblik en hy gaan dit drink, en hy gaan sê, dis wonderlik, want lig het ingeskyn.
En vanochtend is het belangrijk dat daar lig in jouw leven skyn. Dit is so belangrijk dat jou oog reg ingestel is, dat jy kan sien dit wat Christus voor jou beplan het. Die lamp van die lichaam is die oog, en als jou oog dan reg is, hoor jy so, as jou oog dan reg is, sal jou hele lichaam verlig wees. So jou oog, hierdie klein dingetjie moet reg wees, zodat jou hele lichaam verlig kan wees. Maar als je oog verkeerd is, dan zal jouw hele lichaam donker wees. So as jy gaan verkeerd zien en je oog is niet recht nie, dan gaan dat donkerheid in jouw leven wees. Donkerheid van, ach maar, ja, ja, als dit maar net zo was. Ach, ach, ik kan niet meer nie. Donkerheid. Maar gee die Heere geleentheid, laat jou geestes opgaan, dat je kan zien dit wat die Heere vir jou beplan, dit wat hy vir jou instoor het, dit wat hy vir jou wil doen. Maak jou oor oop en hou dit gevestig op die koning van alle konings, dat jy sy volheid in jou leven kan zien. Die oog is so belangrijk, jy besef nie dit wat jy sien nie, want jy sien dit wat jy sien slaan vast in die brein en dan begin jy dit te dink. So as jy gaan negatieve goeders sien rondom jou, gaan hierdie goeders deel van jou leven wees en dit gaan jou hele leven donker maak. Maar ek wil vir jou sê, hou jou oog weg van die verkeerde. Hou jou oog gevestig op Jesus. Begin die positiviteit in die lewe raak sien. Begin Christus in die lewe raak sien. Begin sy grootheid in die lewe raak sien. Dit wat vir jou beplan is, dit wat vir jou bestem is, laat jy dit raak sien vanmôre. Halleluja! Jesus het vir jou groot dinge instoor, maar jy moet vanoggend hierdie skakelaartjie aanskakel. Ek kan dit nie vir jou doen nie. Ek kan nie vir jou sê waarna jy moet kyk en dit wat jy moet invat in jou leven nie. Jy gaan die verskil in jou leven moet maak en sê, ek is klaar met negativiteit. Hierdie lichaam, hierdie lampie gaan hierdie hele lichaam verlig. Hierdie lampie gaan hierdie hele lichaam laat helder skyn, sodat die mense daar buiten kan sien wat aangaan. Laat julle lig so skyn voor die mense, dat hulle julle goeie werke kan sien, en julle Vader wat in die hemel is, verheerlik. Matteus 5 vers 16, een van ons predikers het na die dag gepreek. Laat jou lig skyn. Hoe kan jy jou lig laat skyn as hierdie lamp donkerte inneem, as die binnenkant in jou donkerte is? Dis tyd om lig uit jou uit te laat skyn. Dis tyd dat die lig van Christus uitskyn, maar dit kan nie skyn as dit nog nie ingekom het nie. As jy nog nie jouself gefokus het om positiviteit in jou lichaam te vat, om te begin positief praat, positief te redeneer, positief op te tree nie, dan ga jy nie lig in jou lewe hê nie. Dis vanoggend in jou hande, gaan ek lig in my lewe kry, gaan ek nie lig in my lewe vat nie. Wat gaan jy doen? Gaan jy heeltyd met blinkers op jou oor loop en in donkerte gehul sit wat jou situasies en jou toekoms en jou hele lewe bepaal? Nee, haal die blinkers af vanmôre. Kyk, kyk dit wat Christus vir jou beplan. Kyk, moenie die donker wolk sien nie, maar as daar een donker wolk is, sien die silwer rand rondom die wolk. Want elke wolk het een silwer rand. Daar is positiviteit in elke situasie, al is die situasie hoe sleg. Daar is een pad voor elke en een uitkomst voor elke situatie. Christus maak een weg waaraan hier weg is nie. Voor elke situatie is daar een oplossing. Voor elke probleem is daar een oplossing. En Christus specialiseer in die onmoontlike en hy specialiseer in jou situatie. Jy moet vanochtend net jou oog oopmaak. Jy moet vanochtend net jou geestelike oog oopmaak. Jy moet sê, Vader, hierdie lampie moet begin helder skyn hier binnen. Hierdie negativiteit wat hier binnen is, moet vanochtend verlig word. Hier moet een verlichting kom. Jy sien, want as dit positief gaan, dan praat jy positief, jy bely positief, dinge rondom jou begin gebeur, en jy trek positiviteit aan. Negativiteit trek negativiteit aan, maar positiviteit, dit trek mense. Laat jou lig skyn. Halleluja, hoe gaan jy dit laat skyn? Om oop te maak, dat Christus kan inskyn. Wil jy saam met my bid vanmôre? Hemelse God en Vader, daar is soveel mense, soveel vriende, wat sit in donkerte, wat in donkerte gehul is. Vader, hulle lewe is soos beerdkrag, net sodra hulle dink die krag is anders, die krag weer af. En die krag van Christus skyn nooit deur in hulle lewens nie, want hulle sien altyd die negativiteit rondom dit. Maar ek wil vanoggend bid, Vader, dat hierdie lampies aangeskakel word van die mense, dat die vanoggend ons mense sal raak sien, dat die positiviteit in hulle lewens sal saai. Vader, sien ons mense raak. Vader, U is die lig, U is die weg, die waarheid in die lewe. En ek wil vir U vra,
sien ons mense raak. Laat die licht van Christus inskyn. Laat die volheid van Christus inskyn. Dat daar helderheid zal komen rondom hulle situaties en dat u een verschil in hulle leven zal maken. Geef je al die eer, al die lof en al die aanbidding, dat u een verschil maakt in die mensen die negativiteit en positiviteit zal veranderen. Dat hulle positief zal beleid, positief zal optreden, positief vader, positiviteit zal uitstraal. Laat die licht van Christus oor elkeen skyn. En ik dank die naam van Jezus. Amen.